história aqui. E a Frau Vatan e a Frau Dinwiddie vacanci? Ek gaan Karoo toe. Met jou vrou se boyfriend? Nee, Naomi. Oké julle, so dis vakansie. Geniet dit, ek sien julle volgende kwartaal. Wees veilig. Emma, iemand het hierdie vir jou kom aflever. O ja. Dis 'n aantreklike jong man. Nee, dit is net my broer se vriend. Hmm. Mooi seun. Gaan jy staproete doen? Nee. Ek gaan slaap en slaap en slaap en eet en lees en sleg wees. En nou presies se volgorde. En die rugsak? O, my broer het net vir sy vriend geleen, vir die otter. O. Maar dankie vir hierdie. Plesier. Ek hoop jy het 'n heerlike vakansie. Ja, thanks. Ek gaan nie, sonder twyfel. Okay, bye. Bye. Sal. Hou jou afstand soos gewoonlik. Let's not fuck it up. Kom. Stopperloos hier aan sit. Check. O, ek moet dit nog petrol ingooi. Ek het 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek kom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja.
Laat weet my wanneer jy jou pasifisme oorwin het. Dit is nie snaaks nie, Pa. Ek sien Pa vanmiddag. Jy moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dis 'n bose wêreld daar buite. Ai, Pa. Lief jou. Ek lief 'n Pa ook. Vooraf. Is dit nie ompad nie? Draai net af daar. So kyk dit. Die eerste keer. Agter baie onthou. Altyd. Chill. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Piet! Okay. Doe het stil. Wel, meneer. En wat het ons hier? Middag, kaptein. Ons te vinnig gery. Lisensie? Ek het dit. Is jy alright nou, man? Jou lisensie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlik. Wat bewe jy so?
Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispastei. Ek praat nie met jou nie. Wat het jullie achterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed, hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oom, ek was maar net bietjie siek gisteraand. Siek gewees, ja, wat het jy agterin? Hy skiet toe. Jy's dalk gel. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Wanneer ons skiet nie, baas. Soek jy moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké. Stadig. Bas. Jy. Maak oop achter. Buster, van die kar. Haal my kar se batterie. Hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doen net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hola. Sy belt. Ons het baie tyd hier. Bind hom vas, gooi 'n sak oor sy kop. Vat sy kar, ry agter ons aan. Ons weder wikkel. Wat gaan julle met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wag tot die res van die kaps kom. Sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm?
Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Go! Asseblief nie, Nia. Hoekom nou? Hoekom hier? Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg jou gat hier. Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Bula, breng zijn wapen. Jij hou jouw bek of ik schiet om af, het jij mij? Het jij mij? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zei, je kan skiet. Ik heb het al gezien wel lopen. Op je TV. My lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand bietjie by om jou bene skiet uit klip. Go. Nog 'n keer.
Jy weet, hierdie is als jou skuld. Ja. En jy wil het recht maak. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ek zweer. Bosman, nee! Wat stel jy voor, AJ? He? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek... Asseblief. Kom, bind ons hom net vas nie. Hy het klaar ons gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek... Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tik te koop. Solank jy jou handjies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Jy is die baas. Moet jy dit vergeet nie. Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Kom dan. Nou. Ek sê skiet hom, Piet! Dit is 'n bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af! Jy vecht die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Geen geweld, Jesse. Geen geweld, Jesse. Geen geweld, Jesse. Ga maar toe. Praat. My kar het gebreek. Charlene. Charlene! Shut up! Jy het woord sê, snak jou keel af. My sal. Asseblief! Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Piet se kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Piet, doen met jy met doen. Wag. Jy ook nou een probleem. En
ma het my geleer mens mos nie met kos nie. En mam eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans bid? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet op. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kant. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, AJ. Luria. Wat is haar naampie? Skarabel, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen. Ek wil jou oogie verloor. Emma. Emma. Wat is een mooie ma. Oela. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Ons speel by my. Nee. Kom. Nee. Kom, ja. Nee. Nee. Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donners 'n meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Bevat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Nee. Fuck! Waar de fuck is jij? Ze is weg. Wat? Mijn peetje is weg. Hoe? Ze is de sleutel gekry. Jij is een moroon. Kry haar. Nou. Is die my skuld nie? Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pas Jay vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Oh.
Bosman, die kar is nog hier. Maar sy het al voor in saal te gevat. Dat is nie sy nie. Naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kaarse registratiepapier is sy van Stellenbosch af. So sy is van hier nie. Lyk soos sy iets uit haar kar se boerdek gehaal het. Hou vas. Lyk soos sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Weet ek kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet haar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet moes ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Sien oor die draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoor sny is beter as jou skiet. Ek seker. Dis vir jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Dis moet manne.
Dis wat sy die kar uitgevat het. Stap toerusting. Jy het al die spore weggeveeg. Ja. Die pad is skoon. Drie appels niks nie. Want toe nou, Piet. Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy sê wel klaar moeg. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Maar sy gaan dors word. Hy borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die drasse gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spore? Dis wat sy gaan vat. Maar is makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Van beter ons wikkel. Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Fok. Jy het paniek. Mooi.
Jacques. Man is in 'n kaal. Hi. Sê vir my, ry jy dalk nog hy wat karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. Okay. Sien jy da? Ah. Het nie moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons spore kom kla nie. Die girl is die stupid nie. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Ken jy 2 spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. Okay. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radius as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrat raak. Daarspoor. Maar wacht, wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van huisgelike af. Dit is precies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom, ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewing. Vuil water kan jou siek maak. Kan jou starig maak. Swak. En vat in haar radio.
Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. So jy bly? Geef me net zo 10 minuten. Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Gesê, kom ons koop vir jou 'n nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Wat het hier gebeur, Jock? Dalk 6 maande. Hulle is hieroor. Emma ook. Jacques, ek dink ons moet die polisie bel. Ek dink dit gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is kut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Iets en ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water.
toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Ricky. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Nie te dom vir 'n fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Huh? Kom, Maikie, hè? Huh? Is 'n bietjie van 'n fight opsit nie, hè? Hè? Huh? Asseblief. Oh. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis, erger as diere. Relax, relax, hey. Hey, hey, shh, dit kan lekker raak. Ek wil nie, ek wil nie. Asseblief, ek wil jou nie seer maak nie. Jy wil my nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Hè? Dan trek ek dit vir jou uit. Jy klein. Ek het jou. Boskie. Hoor en hoor, ek het jou gesmeek. My pa was reg. Sommige mense is erger as diere. Ek is dogter van Jacques Leroux. Van die inverkenningskommando. Swear. Die reek van grond en onrust.
nooit opgehou om haar te leer nie. Sy wou nie meer, sy was 16. Sy het vinnig geleer, maar nie. Sy was verbete, verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbete, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging, verveldkens, maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Bula? Bula? Hey Jane, is het jou? Ja, ons dag gekry. Skita, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Bula waar is? Hy is vooruit en nou antwoord aan die sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Bula, wat de fuck doen jy? Ek swer as jy nie dan gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Bula nie. Kry hulle spore, nou. AJ, Skita, hoor jy my? Is dit waar? Ga nader jou idioot! Jay, waar jy is? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, man. Sê hulle moet die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouwens al vang, Jacques? Seker nie onmoendlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jou lyf vergeet nie, dit sit nog alles daar. Is reg. Ek ook.
Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op het 'n mens doodgesteek. Nou, in die hoed, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is op jou spinkie bosman. Hy is 'n Morgon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis hoekom jy alles uitpas syn. Your name is Bosman, eh? Geweer in 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê dit is 2 ure van julle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk kan julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is! En blijf van die radio af! Sintu. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Kom.
moet met jou zak maak. Is alles jouw schuld. Jouw schuld. Is alles jouw schuld. Lydia. Zeg mij je eten. Hey Jay. Twee minute een bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou bed? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is hier water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom. Kom. Osma. Da. Oh, gesê. Et ja. Ons sal sien. Sy is vasgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Dit is die water.
wil dit ook. Roer julle gatte dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Let's get to the fucking Macy! Yeah.
stupid. And as you need now your shit by my car, grindy, and I lost your net, do you worry about me? Jai! Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om... Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sal jou laat gaan. Asseblief, asseblief. Ek maak jy mense seer, ek so passief is. Asseblief, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof op my erewoord. Daar lê my kant. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Kyk nie eens na daai geweer nie. Verstaan jy my? Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hey, Tila.
Leg in hem niet. Mooi zo. Ze bang met de meisje te verkleinen. Ik zie haar wees. Waar meisje recht. En ik kom bij ze aan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Bob Lapp. Oh.
Eindelijk weer schiet vandaag. Het is hoog tijd. Thank you.